Almal, ek is Colette Rousseau, ek is onderwyseres by Laerskool Blanco, graad R, en ons het hierdie project aangepak as 'n fondsinsameling vir die school. Ons het beplan om 400 herbokers te verkoop en het op die ou end 848 bestellings gekry. Ons is so geseënd, die gemeenskap van ons het ons werklik baie goed ondersteun, die ouers het ons baie goed ondersteun, en ons het 'n ongelooflike span soos julle kan sien wat werk. Dis ouers, dis onderwyseresse, so almal is gemotiveerd en so opgewonde. En ons is regtig baie geseënd vir 'n wonderlike dag. En hoe lank is julle nou al besig vandag? Ons het vanoggend 6:00 begin. Ons het gistermiddag 2:00 begin met die burgers se voorbereiding. Was gisterand half 8 klaar en vanoggend 6:00 weer gewees. En ons hoop om vanmiddag net na 2:00 ons laaste bestelling af te gee. Wonderlik. Gaan julle dit aflewer? Ja, ons doen ook aflewering. Mense wat meer as 30 bestel het, word afgelewer. Dis hierdie kant van die Dit is nou eers al wat hier sou staan, af met die eierpak, want die eierpak nie. En hier so maak ons die eierpak, dan kamertemperatuur, dalk bietjie warmer. Dis bietjie warmer as kamertemperatuur.